Jou sportfokus vanmiddag totaal en al op rugby met Pieter-Steph du Toit wat kaptein sal wees van 'n jong Springbok span wat nie minder nie as sewe nuwelinge insluit in die beginspan vir die wedstryd Saterdag in Washington teen Wallis. Curwin Bosch gaan heel agter speel met twee debutante op vleuel, Travis Ishmael en Makazole Mapimpi. Andre Esterhuizen is ook een van die nuwe manne in die span en hy sal saam met JC Kriel senter speel. Elton Jantjies is loskakel vir die wedstryd en langs hom nog 'n debutant, Ivan van Zyl, op skrumskakel. Dan du Preez is die agste man, Oupa Mohoje gaan flank speel en saam met hom nog 'n debutant, Kwagga Smith, wat sy skuif voltooi van 7 na 15 man rugby toe. Dan Jason Jenkins wat ook sy eerste wedstryd vir die Springbokke gaan speel en hy sal vir kaptein Pieter-Steph du Toit as sy slotvernoot hê. En dan sit Ox Nché wat ook sy debuut gaan maak. Hy gaan in die voorry speel saam met Wilco Louw en Chili Boy Ralepelle. En dan is daar nog 'n verdere ses spelers sonder enige toetservaring wat ingesluit is op die reservebank. Akker van der Merwe, Thomas du Toit, Marvin Orie, Sikhumbuzo Notshe, Embrose Papier en Robert du Preez.